Goeienaand geliefdes. Baie welkom by vanaand se erediens. Dit is 'n groot voorreg om u vanaand hier te verwelkom hier in die huis van die Here. Geliefdes, as ons dan ook nou vanaand hier saam is, dan wil ek vir u sê dit is vir ons 'n groot voorreg om al ons voortrekkers vanaand hier te verwelkom. En ek wil vir ons net vir hulle geleentheid gee vir die om in te kom. En geliefdes, ek het nou baie van hulle gesien, maar nou sien ek nie hulle gesigte nie. Waar is hulle? Is hulle nog buite? Ons geef vir hulle net geleentheid om by ons aan te sluit. Geliefdes, dit is so groot voorreg om saam met julle te wees, ook so op hemelvaart, en om dan ook hierdie diens saam met julle te beleef. En ons geef vir hulle net geleentheid om ook vir hulle 'n sitplekkie te kry. Julle kan sommer hier voorkom sit. Kom sit voor, heel voor. Voor in die kerk. Dis die banke wat die minste op gesit word, is skoon banke. Sien toe ek opgestaan het, is dit wat ek verwag het. En ek wonder waar is al die kinders nou? Nou kan ek behoorlik sê goeienaand gemeente, goeienaand aan al ons voortrekkers, baie welkom hier by ons. Dit is 'n groot voorreg om julle almal hier te hê en dat julle ook deel is van hierdie erediens. Vanaand ons hoop julle gaan dit ook geniet en dat julle ook die Here se stem vanaand sal hoor en dat elkeen van julle vanaand 'n boodskap by die Here sal kry. Liefdes, as ons dan nou vanaand begin, kom ons sing saam, kom ons loof en prys die Here se naam. Ons sing lied 164. Ons is almal hier te saam. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, so sê ons opgestane Here. Julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my, want in die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het dat ek gaan om vir julle 'n plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle 'n plek gereed gemaak het, kom ek terug. En sal ek julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees
waar ek is. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, en so deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Die Here het ons met sy seën gegroet, die Here het ons ook kom goeienaand sê hier in sy huis. Kom ons eer die Here daarvoor, dit behoort blydskap in ons te borrel as die Here ons groet. So kom ons groet hom met die woorde van lied 425, ons sing vers 1 en vers 2. Kyk, die Heer het opgestaan, halleluja, kom ons sing het saam. Die graf het opgegaan, halleluja. Christus het vir ons gesterf, halleluja. Lewe deur sy dood verwerf, halleluja. Kijk, die Heer het opgevaar, halleluja. Hy is by die hemelskaar, halleluja. Hy heers op die hoogste troon, halleluja. Daar is hy met eer gekroon, halleluja. Geliefdes, ons kan so bly staan, ons kan nog een lied saam sing, verskoon. Kom ons sing net nog so een lekker lofsang saam, ons sing saam lied 599 vers 1 en vers 2, as hy weerkom, kom haal hy sy kinders. As hy weer kom, kom haal hy sy kinders, al sy kinders wat in hom glo, om by hom te wees. Ja, ons wacht op die Heere, en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker, om ons te kom haal. By die Vader, maak hy vir ons woonplek, sodat almal wat in hom glo, ook by hom kan wees. Ja, ons wacht op die Heere, en ons sing tot sy Heere. Ja, hy kom weer verseker, om ons te kom haal. Prachtig, jylle kan my sitplekke inneem. Jylle sing so mooi, dit is so hartwarmend om te hoor hoe jylle sing, dit is prachtig. Kom ons sluit die oog, geliefdes, ons nader ons hemelse Vader in hierdie tyd. Ons los alles wat buiten is, al ons probleme van die lewe. En dan bid ons tot ons hemelse Vader. Here Jesus Christus, Here en Verlosser, ons het maar 'n kort rukkie terug, herdenk wat het is, Here, om U aan die kruis te beleef. U het gesterf en opgestaan. Vanaand dink ons terug aan die tyd toe U opgevaar het na die hemel, en waar U aan die regterhand van God die Vader gaan sit het. Ek bid, Here, dat elkeen wat vanaand die besluit geneem het om hier te wees, elke kind van God, elkeen wat hier kom luister na U woord,
dat dit nie maar net nog 'n aand vir hulle sal wees nie. Maar dat U vir hulle vanaand iets sal sê wat hulle nodig het om te hoor. Iets wat hulle dalk na gehonger het, gedors het, verlang. En dat die wat ore het vanaand, Here, dat hulle U woord sal hoor en dit sal glo, nou en tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanaand kom uit die woorde van Handelinge 1. Ons lees daarvan vanaf vers 6 tot en met vers 12, en dit is die gedeelte in die Bybel wat praat van Jesus wat opvaar na die hemel toe. Nou, voordat ek enige ietsie sê vanaand, wil ek sê dat so 40 dae terug, net so 40 daggies terug, het ons Paasfees gevier. Kan julle dit onthou? 40 dae terug was ons besig met Goeie Vrydag en toe het ons herdenk dat Jesus aan die kruis vir ons gesterf het. Dit is vir ons 'n belangrike dag. En ook so dan op daardie Sondag was Opstanding Sondag, Paas Sondag, waar Jesus uit die dood uit opgestaan het en ons dit ook herdenk het. Was eintlik maar 'n paar datums in ons jaar wat vir die kerk baie belangrik is, nê? Nee. Een van hulle saam met die Paastyd en Goeie Vrydag is iets soos Kersfees, nê? Nee, waar ons almal persente kry en waar ons ook so dink aan Jesus se geboorte. Maar daar's een dag wat nie baie aandag altyd kry nie. En dit is hierdie dag. Hemelvaart. Ek wil vir julle 'n geheim vertel. Hemelvaart is net so groot soos Kersfees in Paasfees. En as julle vanaand wegstap met enigiets vanaand, dan hoop ek julle hoor dit vanaand. Dat dit is net so belangrik soos Kersfees en Paasfees. Want as Kersfees Jesus se geboorte was en Goeie Vrydag die dag toe Jesus vir ons gesterf het aan 'n kruis en ons verlos het. En as Paasondag die dag is waar ons onthou Jesus uit die dood uit opgestaan het en die dood letterlik gewen het, dan is vandag die dag waar ons dink en erken en bely dat Jesus die kroon kry en aan die regterhand van God die Vader gaan sit. Dit is 'n enorme dag. Ek hoop julle kan dit vanaand ook so beleef. Kom ons lees daardie eindste verhaal, daardie woorde van Jesus en toe hy opgevaar het. Ons weet dat Handelinge geskryf is deur dieselfde skrywer wat Lukas geskryf het. So Lukas het 'n evangelie geskryf oor die lewe van Jesus, die dokter, hy het hierdie boek geskryf en dan het hy 'n opvolgboek geskryf wat ons noem Handelinge. En hierdie Handelinge gaan oor die kerk en die pad wat die kerk gestap het, maar hy begin sy Handelinge brief in sy Handelinge boek met die woorde oor Jesus sy hemelvaart. So kom ons lees dit saam, Handelinge 1 vanaf vers 6 tot en met vers 11. Toe hulle keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd dat U die koninkryk van Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem en terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan, en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans met wit klere by hulle gaan staan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom
soos julle hom na die hemel toe sien af opgegaan het. Tot sover, geliefdes, ons skriflesing dan vanaand. Mens leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Nou ek het nou net gesê hoe belangrik hemelvaart is. Maar om julle vanaand te oortuig hoe belangrik dit is, moet julle eers verstaan waaroor gaan hemelvaart. En ek dink die beste manier vir my om te verduidelik waaroor hemelvaart gaan is om in die eerste plek eers te verduidelik wat hemelvaart nie is. OK. So ek het vir julle vanaand 'n voorbeeld om vir julle te verduidelik wat hemelvaart nie is. So ek het vandag winkel toe gegaan en ek het 'n ballon gaan koop met helium op. Nou hierdie ballon soos julle sien, wat weet julle wat doen helium? Enige van julle, julle slim. Helium, wat doen helium? Hè? Dit styg, nê? Ja, wonderlik. Nou ek wil hê julle moet julleself indink dat hierdie is Jesus. OK. Kom ons skryf. Ek het 'n baie lelike handskrif. Verskoon. Sê, dis Jesus. Sien julle dit? Kom ons gee vir Jesus oogies, neus. Hy moet sekerlik 'n baard ook hê, nee. En 'n mooi glimlag, lang hare. OK. Daar is my Jesus. Hoe lyk hy? Mooi. OK. Maar ek sit net hierdie... jene. Nou, wat nou? Geliefdes? OK. Ons het voortrekkers hier vanavond, nee. Nou kom ek sê vir julle iets van die hervormde kerk. Julle moet nou iets leer van die hervormde kerk. Voordat die hervormde kerk genoem was, was die hervormde kerk se naam die voortrekkerkerk. Het julle dit geweet? Ja, dit was sy naam. Nou iets van 'n hervormer en van 'n voortrekker is dat hulle kan nogal, ek sien die balkies wat julle op julle het, hulle kan nogal baie dinge doen. So nou ek wil 'n paar volonteers kry, geef my so 2 of 3. 2 of 3 van julle. Staan vir my op. Ja, ek gaan vir julle 'n groot taak gee vanaand. Kom. En as julle dit nie reg kry nie, kry julle nie vanaand sop nie, OK. Julle moet vir my daai ballon gaan haal. Kom nou. Wat van jy klim op sy rug en jy tel hulle al twee op. Ek gaan haal julle vir my die ballon. Ag, kom nou man. Nee, okay, gaan sit. Gaan sit dan maar. Dit was nou ek tog nou die voortrekkers kan so baie doen. En nou kon hulle nie eers vir my die ballon gaan haal nie. Die grootste fout, geliefdes, wat ons maak as ons begin dink aan die hemelvaart, is dat ons dink dat die hemelvaart is soos Jesus wat wegvaar. Dis ons het lees. Amper soos 'n ballon wat wegvlieg. Wie van julle het al by 'n begrafnis, julle al gesien by 'n begrafnis, dat hulle baie keer wit ballonne, en dan gaan hulle die ballonne, en dan gaan hy so weg. Weg. Of, as julle kleintjies, het julle al 'n ballon gehad, by Spur. Een spur ballon gekry en het jy hom per ongeluk laat val. Ek weet, Luke het al een ballon gelos en dan gaan hy daar teen die dak by spur. Jy het dit al reg gekry. Dan kan jy hom nie weer kry nie. Nee. Of as jy een ballon buiten laat gaan, dan gaan hy aan sy weg. Dis hoe ons baie keer Jesus sy hemelvaart sien. So asof Jesus opgevaar het weg van ons af. Daar is selfs baie mense, wat ek al gehoor het, iemand sê, dis amper soos Jesus wat op een ruimtetuig, op een spaceship klim, nee, en dan vlieg hy na 'n ander planeet toe. Dan bly hy daar in daai planeet wat ons noem hemel,
en dan later dan kom hy terug, dan kom haal hy ons. Daar is niks verder van die waarheid af. Maar ek moet julle vanaand vergewe en vir julle sê, dis maklik en verstaanbaar om hierdie dinge te dink. Ek weet hoekom ons, selfs as groot mense, hierdie dinge dink. Want ons lees dit. Ons lees dit, Markus 16 vers 19 sê, nadat die Here Jesus dit vir hulle gesê het, het hy die hemel, is hy in die hemel opgeneem en het in die regterhand van God gaan sit. Lukas 24, terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Johannes 14, so naby is vir die evangelie kom, sê Jesus vir hulle, moenie ontsteld wees nie, ek gaan na die Vader toe, ek gaan weggaan. Het is makkelijk om te dink, dat het amper soos een ballon is wat wegvlieg, as ons Jesus sien opvaar. Ons lees het ook vanavond hier in Handeling 1 vers 9, die tekst het ons saam gelees het. Het sê, nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en een wolk het om weggeneem, en hulle kon hom nie langer sien. Nou dit is verstaanbaar, geliefdes, om dit te glo. Maar dit is nie die waarheid. Vir ons om te verstaan hoe die hemelvaart werk, moet ons iets van God verstaan. Jy moet iets verstaan van wie God is, om by die hemelvaart regtig uit te kom. Beste manier vir my, om vanavond iets van God te verduidelik, is om vir julle ons visie by die huis te wees. Sien julle hierdie visie? Ek het die visie saamgebring. Luke, hier is jou visie. Kan julle hom sien? Sien. Stel julle self voor, jy is nou daardie visie, nee, in hierdie wêreld. En ons sê vir mekaar, God is ewig. As ons sê God is ewig, dan beteken dit nie, hy is soos 'n vampire, wat vir ewig leef. Of as ons nou sê, die Here is alomteenwoordig, hy is oral, dan is dit nie so suurstof. Want as daar een ding is wat julle vanavond moet verstaan, en julle kyk na hierdie visie, dan moet julle verstaan dat God, net soos ons, nie in hierdie visbak is nie, so is God ook in hierdie wêreld, nie gebonde aan tyd nie, nie gebonde aan hierdie omstandighede. Hy is soos ons wat buite hierdie visbak lewe. As ons sê God is ewig, dan is dit nie omdat hy lank en oud word nie. Dit is omdat hy buite tyd is. Hy is buite die tyd, buite hierdie aarde. Hy is bo dit, hy is in beheer van dit. En as jy dit verstaan, dan verstaan jy dat as Jesus in die hemel opvaar, en as ons in die kerk praat van dat Jesus opgevaar het na die hemel toe in die wolke, dan praat ons nie van fisiese wolke nie. Okay. Hy het nie regtig op 'n wolk geklim en opgegaan nie. Ons weet wat daar bo is. Ons het al op die maan geland. Ons weet daar bo is nie 'n hemel nie. Ons weet dat een van die ruimtevaarders het eens op 'n tyd kon sê, hy het boontoe gevlieg en agtergekom, daar is nie 'n hemel daarbo nie. So. Maar wat werklik gebeur het, is dat Jesus is opgeneem in 'n nuwe realm, in 'n nuwe ruimte. Nou, hierdie mag dalk groot dinge wees, dinge wat julle nie noodwendig nou verstaan nie, maar kom ek verduidelik vir julle wat ek bedoel. Daar's drie dinge wat julle vanaand moet onthou om te verstaan wat het beteken as Jesus by die hemel opvaar. Ons kan sê dat Jesus het na 'n nuwe dimensie toe gegaan, hemel toe gegaan. Dit beteken, ek wil vir julle vanaand hier iets wys. Maklikste manier vir my om te vir julle te verduidelik vanaand, is kyk bykie na, ons kry iets soos 'n sirkel, 'n vierkant en 'n driehoek, neem.
Nou julle is nou slim genoeg vanaand, ek is seker. As dit is nou wat ons noem tweedimensioneel. OK. Tweedimensioneel. 2D. 2D. Nou as ons nog 'n dimensie bysit, kry ons driedimensioneel. Dan kry ons wat nie slim is. Wat is 3D? As 'n sirkel word 'n silinder of 'n sfeer, né? Nee. 'n Vierkant word 'n kubus en 'n driehoek word 'n piramide, né? Nee. Of ek kan nou nie mooi hoor nie, praat harder. 'n Kegel, wat sê jy? Driehoekige prisma. Ah, sê. Dankie my seun. Dankie. Luke skreef van op bo af 'n kegel. Dankie. As jy dit verstaan, dan verstaan jy die hemelvaart. Wat gebeur op die dag van die hemelvaart? Is dat God wat ons in ons menslike bestaan en hy sit 'n nuwe dimensie, maak 'n nuwe dimensie deel van hierdie wêreld. Net soos wat 'n vierkant 'n kubus word, is daar ewe skielik meer, daar is diepte. Daar is meer wat jy kry. Wat jy kry is die ewige lewe. Jesus sê in Johannes 14 vers 3, as ek gaan om vir julle plek gereed te maak, kom ek terug na julle toe en sal ek julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Beteken nie, ons gaan na 'n ander planeet toe nie. Beteken dat hierdie lewe het meer. As jy regtig dit hoor, dan verstaan jy dat Jesus is nie weg nie. Maar inteendeel, hy is nader as wat hy nog ooit was. Jesus se hemelvaart is nie sy weggaan nie. Dis hoe Jesus nader kom. Nader aan jou lewe. Dis wat hierdie dag vir ons wil leer. Nou as dit nog nie sin maak nie. En as dit dalk moeilik is om te verstaan, dan wil ek hê julle moet na hierdie beeld kyk en hierdie beeld oorweeg. So die van julle wat enigsins oorlog movies al gekyk het of games gespeel het, wie van julle het al ooit Lord of the Rings gekyk? Ah, okay, dan 'n paar van julle. Julle het gesien veral ietsie soos Lord of the Rings, die koning is heel voor, nê, nee, as hy in die oorlog ingaan, nê. Nee, hy is voor, hy ry heel eerste in daai oorlog in. Het julle dit gesien? Dit lyk amper soos daai prentjie, nê. Nee. Die leier is eerste in die oorlog. Ek wil vir julle sê dat in die werklikheid is dit nie eintlik hoe dit gebeur in oorlog nie. Dis nie wat gebeur nie. Die ware prentjie van oorlog is meer dit. Meer so iets. Die leiers gaan staan heel agter op 'n heuwel en bestuur die oorlog wat onderaan. Verstaan julle dit? Hulle gaan en staan terug en regeer van bo af. Dit is wat ons sien met die hemelvaart. Dit is wat ons kry. Jesus in sy laaste woorde in Matteus 28, laaste woorde wat hy ooit gesê het in hierdie evangelie, hy sê, aan my is alle mag gegee in hemel en op aarde, en onthou, ek is by julle tot al die dae, tot die volëinding van die lewe van hierdie wêreld. In 1 Korintiërs 15, dan sê Paulus vir ons die volgende, hy moet as koning heers, totdat die Vader al sy vyande aan hom onderwerp het. Die laaste vyand moet vernietig word, is die dood. Daar staan immers geskrywe, alles het hy aan hom onderwerp. Jesus se hemelvaart is die bewys daarvan dat Jesus nou regeer. Weet julle wat beteken dit prakties vir jou in jou lewe?
beteken nie dat Jesus net daar ver weg is, dat jy bid en dan, beteken vir iemand daar soos 'n spook in die hemel nie. Dit beteken dat op Jesus se hemelvaart is dit 'n erkennis, 'n erkenning, 'n belydenis. Wat sê dat die, dat Jesus beheer is van jou lewe. Jy hoef nooit in jou lewe buite beheer te voel. As gevolg van hierdie dag. Hy is in beheer. En selfs al voel het of alles in jou lewe uit mekaar uitval en stikkend breek, die hemelvaart sê, Jesus is in beheer. Hebreërs 9 sê die volgende woorde, met sy eie bloed, nie met die van bokke en kalvers nie, het net eenmaal die heiligdom binnengekom en die ewige verlossing tot stand gebring. Nou hierdie woorde is dalk vreemd, maar die Hebreërs skrywer is iemand wat die tempel baie goed geken het. Die ou wat die Hebreërs brief geskryf het, is iemand wat 'n diep kennis gehad het van hoe dit werk in die Joodse tempel. En kom ek sê vir julle iets daarvan, iets baie eenvoudig. Nog al die jare, daar is die opdrag van die Here gewees, dat as jy 'n sonde doen, as jy sonde, dan moet jy 'n lammetjie slag en die bloed van daardie lammetjie maak dan daai sonde skoon en reg. Julle het dit geweet, dit is wat hulle gedoen het in die tempels die Jode. Nou ek sê vir julle, dat al was dit 'n opdrag, kon daardie lammetjie se bloed ook maar net soveel sonde skoon maak en ook net vir sommige mense regtig werk. Dit kan nie vir altyd en vir almal werk nie. Die Hebreërs skrywer is baie slim. Die Hebreërs skrywer gee vir ons 'n derde waarheid van die opvaarding na die hemel. Hy sê vir ons in hierdie woorde in Hebreërs 9 en 10, hy sê, net soos 'n bokkie wat, of 'n lammetjie wat geoffer is in die tempel, so word Jesus as hy opvaar na die hemel, die ewige offer, die offerlam vir almal, vir ewig. In die tempel daar in die hemel, is hy die een, wat as ons offer dien. Dit is nou baie gesê, maar kom ek gee vir julle 'n kort en vinnige en maklike opsomming, 'n ding wat nie een van julle ooit sal vergeet nie. Jesus wat opgevaar het na die hemel, beteken dat hy eendag jou gaan kom haal. Was niks mooier as dit. Dat eendag Jesus gaan terugkom. En hy gaan daar wees vir jou. En hy gaan daar wees vir my. Hy gaan daar wees vir ons. En hy is daar vir jou. Hy is daar vir my. Hy is daar vir ons. Die hemelvaart van Jesus beteken dat as jy iemand verloor het in jou lewe, as daar iemand is vir wie jy lief was en hy is dood, 'n ouma, oupa, mamma, papa, boetie, sussie, 'n vriend, vriendin, die hemelvaart sê hardop en duidelik, dit is tydelik. Die hemelvaart sê dat jylle weer mekaar sal sien. Volgens sê ek vir Luke, ons praat, ek en Luke, Luke is my 6-jarige wat daar bo sit, vir jylle, die gemeente, nie gemeentelede wat nou nie weet nie. Ek en hy praat vanoggend, en ek sê, wat is die hemelvaart? En Luke sê vir my, ek weet nie. Ek sê vir hom, en omdat ons het paasfeest gevier, hy sê, ja, ons het paasfeest, dit beteken, Jesus het dood gegaan en hy het opgestaan,
Ek sê nou vandag beteken Jesus het opgevaar na die hemel. En ek sê maar weet jy wat beteken dit? Wat is dit? Hy sê nee, wat is dit? Ek sê dit beteken dat ons vir ewig sal leef. En dat almal wat nog ooit dood gegaan het, ook by die Here sal leef. Buite tyd. Buite hierdie lelik van hierdie wêreld dat ons nooit weer sal huil nie. Dat ons sal bly wees en dat ons sal volle lewens hê, lewe wat sin maak. Ek het baie in daai woord gesê. En hy sê vir my hierdie ding, hy sê, ons het 'n klein hondjie gehad, Frodo was sy naam. Hy sê, Frodo ook? Ek sê, ja, Frodo ook. Ons het Max ook 'n ander hondjie wat ons verloor het. Max ook? Ja, Max ook. Ek weet, dit is nou kontroversieel, ons moet nou nie te diep in dit te gaan nie, asjeblief. Hy sê, Lianka ook, my vrou se sussie. Ja, Lianka ook. Almal wat ons verloor het, almal vir wie ons lief is, sal weer by ons wees. Maar meer is dit, selfs groter is dit, selfs nog groter as dit geliefdes, sal ons by Jesus wees. En al sy almag, die troonsaal van die Allerhoogste, daar waar God is, die teenwoordigheid daar waar miljoene engele sing, daar waar 'n tafel voorberei is vir ons almal, tafel van kos, soos Kersfees, is wat Hemelvaart sê. Hemelvaart verkondig die woorde wat Openbaring 1 ook sê. Openbaring 1 wat vir ons sê, dit is Johannes wat vir die eerste keer Jesus raak sien in Openbaring 1. Hy sien Jesus raak, en dan val hy plat neer op die grond, die tekst sê soos iemand wat dood is. En Jesus praat met hom, in Openbaring 1, dan sê Jesus vir hom, moenie bang wees, en hy sê, dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende, ek was dood, en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid, ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Die hemelvaart sê, omdat Jesus opgevaar het na die hemel, sal ons ook saam met hom. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek bid, Here, dat U ons sal lei, U ons sal help om te verstaan, dat die God is wat nie weg is, nie. Maar dat die hemelvaart ons leer, dat U nou nader is as ooit. Dat eens was U maar net 'n blote mens hier op aarde, maar met U hemelvaart, is U by ons. En alles wat ons doen, en alles wat ons dink, ons lewens is nooit meer by te beheer nie, want U regeer. Ons weet, Here, dat ons het baie sondes, maar die hemelvaart leer ons, dat ons hoef nooit weer te dink aan ons sonde nie, want U het vir ons 'n ewige offer gebring. Ons weet, by hierdie hemelvaart dag, hierdie aand, wag ons weer dat U sal terugkom. U het opgevaar en daarom weet ons, Here, dat daar is meer aan hierdie lewe as al ons gehuil en ons treur en ons dood. Daar is ook lewe, die ewige lewe. Ek bid, Here, dat U ons sal seën en sal help ook dit te besef. Ek bid het so in U naam alleen. Amen. Geliefdes, ons kan sommer dan nou ook bly staan, geskies, kom ons sing saam, met 547, alle volke,
klap julle hande, juig tot eer van God. Alle volke, klap julle hande, juig tot eer van God. Verhef jou stem en roem sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want hy is sewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde, die volke kniel die nasies jy, oor al sy skeppingsdade. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, van hemel koning skenk ons sy genade. Ons gaan in sy woning en hy roep ons saam al saam. Die skare juig die horings blaas ons allemaal roem sy naam. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, van Jezus ewig koning. In die hemel en op aarde, sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Geliefdes, ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en ook julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Amen. Baie dankie geliefdes, julle kan julle sitplekke inneem. Net so 'n paar dingetjies voor ons uit mekaar uitgaan. Vir al die leiers van die voortrekkers, ek sien julle sit so tussen in en Almarie ook wat het gereël het vanaand vir julle om hier by ons aan te sluit by ons hemelvaarddiens. Ek wil vir julle uit die diepte van my hart uit vir julle dankie sê en al die ouers van die ouers wat vanaand ook hier is. Wat julle kinders ook saamgebring het, ek sê vir julle ook baie, baie dankie vir die groot voorreg. Dis vir my 'n enorme voorreg om julle vanaand hier te gehad het. En so ek sê vir julle baie dankie. En dan ook vir julle kinders, dit is so lekker om julle vanaand hier te hê. En ek bid en glo dat die Here ook julle sal seën, maar ook al julle gaan. Mag die Here julle lei en mag julle altyd 'n voorbeeld wees vir almal op hierdie aarde. Dankie, gemeente. Dankie vir julle ook, hoor. Okay. Mag julle rustige aand verder hê. Ek nooi julle almal uit, vir al die voortrekkers, vir al die ouers, almal van julle, julle is almal welkom. Daar is lekker sop en sherry in die saal. Ons het lekker sop en sherry. So as jy nie hou van sop nie, dan kan jy sherry drink. As jy nie hou van sherry nie, dan kan jy sop eet. En as jy nie sherry mag drink nie, dan kan jy ook sop eet. Okay. Kom geniet dit saam met ons, rustige aand verder, dankie vir julle tyd, mag die Here julle ryklik seën, tot ziens. Thank you.
Thank you.